Ons beleef almal tye waarin ons gelukkig, tevrede en vervuld voel. Dis mos die bly asseblief vir altyd tye. Maar dan is daar iewers periodes van bekommernis, spanning, pyn, hartseer of sommer net as gevolg van 'n kombinasie van verskillende omstandighede, gebeure en druk, 'n gevoel dat ons oorweldig is. Dan ervaar ons dat dinge regtig net te veel raak. Ons sien nie meer kans vir die aanhoudende opdraandes, die eise van elke dag, die mensuitdagings en onopgeloste probleme wat ons moet hanteer nie. As of wanneer jy so voel, nooi ek jou om stil te raak. Lekker diep asem te haal. Jou oë toe te maak en saam met my die volgende gebed te bid. Here, U weet. U weet alles. U weet presies wat alles in en om my afspeel. U weet hoe hard ek probeer om kop bo water te hou, maar U sien ook hoe ek stadig maar seker al dieper in die maalkolk van modder afsak. Maar U weet meer as dit. U sien hoe my siel onbeheerbaar begin versmoor in donker sluk. U Vader is my enigste hoop, my enigste troos, die enigste een wat my in die oorweldigende, onstopbare donker kan help. Here, hier is my hand, hier is my hart, hier is ek. Here, ek weet, ek sal ook hier deurkom, omdat U ondanks alles in beheer is, omdat U ten spyte van my sink, elke oomblik aan my dink. Ek sien lig, omdat U die lig in my is. Mag jy vandag Paulus se woorde in 2 Korintiërs 4 vers 7b tot 8 weer jou eie maak. Hy sê: Ek kry dikwels swaar, maar ek is nooit mismoedig nie. Ek weet nie presies wat om elke dag te doen nie. Tog is ek nie radeloos nie. Ek word vervolg, maar ek weet dat God my nooit alleen los nie. Ek word onderstebo geloop, maar ek staan elke keer weer op. Ek bid jou vandag 'n ondanks alles opstanddag toe.